En goeiemiddag julle viewers. Hoe gaan dit met julle? Hoe is julle dag? Hoe is julle Woensdag gewees? Nou jy gaan sien op hierdie videoklip het ek die mooiste prentjies op. Kyk daai pragtige BMW. Sal nice wees, né? Jy sal een like. Ek is seker van jy gaan af. Maar as jy nou gaan kyk daarso aan die bokant, daai kant is daar 'n tiger. Hy's 'n beautiful, beautiful tiger, maar hy's op die rekenaar. Verstaan? Hy maak tyd vir 'n rekenaar. En as jy gaan kyk aan die ander kant, is daar 'n robot wat daar sit met IT. My vraag is eenvoudig vir jou. As jy nou vandag in verkope is en jy het gewag vir 'n kliënt om in te kom. Het dit gebeur of nie? Ek weet nie. Ek weet jy sal weet, jy weet. Maar gebruik jy tegnologie om kliënte te kry? Dis my vraag. Nou, doen jy prospecting? Dis die volgende vraag. Ja, ek het altyd 20 vrae, maar prospecting is vir my nog altyd 'n relatiewe probleem vir salesmense. Jy weet, op 'n stadium het ek 20, 30 salesmense gehad wat vir my gewerk het. En met die tak wat ek gerun het, het 200 karre 'n maand verkoop. Maar ek praat van die karre gaan. 200 karre 'n maand verkoop, maar ek het elke oggend 7:30 was daar 'n meeting gewees en ek het geweet met wie gebeur, wat gebeur met wie en waarmee is hulle besig. Want dit is belangrik. Dit is besigheid. Nou die vraag is, doen jy prospecting? Nou as 'n dier soos daai 'n robot dit kan doen, wel dis dit gaan gebeur. En jy pas op vir AI. AI is besig om teen 'n relatiewe tempo te groei. So as jy nie by is met dit nie, kan jy verloor. Onthou, ek doen websites ook. Nou ek doen die ding met 'n website, as ek 'n website vir jou bou, dan maak ek seker hy word geïntegreer met AI en GPT en so meer. Maar behalwe dit, kom ons praat net weer oor prospecting. As jou dag goed was en jy is die eienaar van 'n dealership, ek gebruik 'n voorbeeld. Ek het vroeër vanmiddag toe ek met 'n ou gesels en toe vra ek hom, "En hoe gaan dit daar?" Hy sê Nee, nie so hot." Sê ek vir hom, "Hoe gaan dit met die baas?" Sê nee, hy is soos 'n beer met 'n seer toon. Sê obviously sal hy wees, maar hulle gebruik nie my stelsel nie. My stelsel is 'n prospecting stelsel wat jy kan sien en jy kan besigheid soek. Jy gebruik die tegnologie. Maar obviously mense hou daarvan om met 'n ossewa te trek. Verstaan? Ek nie, dis maar waaroor dit gaan. As die os siek is, dan is jy kapot, verstaan? Dis nie waaroor dit gaan nie. Aan die einde van die dag gebruik jy tegnologie van die wêreld. Dis my lewe, ek love dit. Verstaan? Ek meen, ek leer elke dag. Met die OBS stelsel wat ek nou gebruik is fantasties. Ek maak net videoclips die hele tyd, maar dit is nice, want ek kry exposure. Ek meen, ek sal nou-nou kyk hoe lyk my TikTok views en so meer, maar daar's honderde, honderde views. Kry ek besigheid daai? Wel, ek gaan, ek weet ek sal, want ek vertrou op my Here. Ek doen my deel en die besigheid sal kom. Jy moet elke dag probeer. En dis wat jy moet doen. Kyk na tegnologie, gebruik dit. My nommer is 063 742 4388. Stuur my 'n boodskap, ek help vir jou, en dan as jy eienaar van 'n besigheid is, ek het 'n prospecting stelsel wat klaar geskryf is. Hy hardloop vir 2 weke verniet by jou en dan van daar af kan jy my begin betaal per verkoopspersoon. Want jy kan op daai stelsel sien wat het jou salesmense per dag gedoen. Kom ons help hulle om karre te verkoop, en ons help hulle om produkte te verkoop. En daai verkope gaan na jou sak toe. Jy maak 'n wins daaruit. Onthou dit. Maar in elk geval, julle moet 'n lieflike Woensdag aand hê verder. En ek is baie dankbaar vir die liefde en die genade van my God en my almagtige Vader vir nog 'n dag. Dankie, Vader.